Hierso is die ketting vir die uitlaai auger gedeelte wat jou dwarsaugers binne in jou graantank draai om die graan by die graantank uit te kry binne in die tapkar of op die lorry. Dit is baie belangrik om seker te maak dat hierdie tension reg is en reg gehou word. Al die John Deere stroopers is toegerig met sulke gauge indicators daarso, oral reg rondom die stroper. So sou jy enigstens onseker wees met wat se tension jou tension moet wees, kan jy net in die operateurs handleiding gaan kyk en hy gaan vir jou wys waar om dit te stel. Jy maak hierdie klippies los. Om toegang te kry tot jou koelers, maak jy hier oop. Hierdie koelers kan uitskuif om hulle met lug van agter af skoon te kan blaas. Maak seker dat ons radiatorstelsel en ons koelerstelsel skoon is en nie daar mielieblare en reste en sojaboonkaf en goed is daar lê nie. Maak seker hulle is skoon om genoegsame effektiewe lug te kan deursuig vir verkoelingsdoeleindes van die engine. As jy jou lugfilter skoon maak en jy wil kyk dat jou lugfilter skoon is en reg is, dat jy genoegsame lug deur kan suig vir jou diesel air mixture, maak seker dat jou airfilter wel seël daar agter. As jy hom uithaal, moet jy 'n bietjie force uit 'n rubber seël waarop hy seël. So maak seker dat hy daar seël en jou inner filter ook mooi skoon en netjies is en nie te verpak is nie. So jy moet hom indruk dat hy lekker styf ingaan. As jy hierdie klap opsit, maak seker dat al jou knippies mooi vang en dat almal reg is, dat hulle ordentlik seël en nie vir ons toekomstige probleme kan veroorsaak met 'n airfilter wat vinnig verstop word. Okay, jou engine by compartment, maak seker dat jou olie dipstick mooi styf vasgedraai is, dat daar nie enige vuil of stof en goed in jou olie kan beland nie. Maak seker dat jou engine compartment mooi skoon bly van mieliereste, blare, sojaboonkaf en so. Maak seker dat hulle skoon bly, dat ons nie ons engine onnodig warm kan maak en dalk ander skade kan kry nie. Hier is ook 'n radkas met olie hier agter. In die operateurs handleiding gaan hy vir jou presies sê wat se olie daar om in te sit en hoe om jou olie te kyk. So maak seker jy lees asseblief die operateurs handleiding as jy nie seker is wat se olie en wat se grease intervalle hier op die router is nie. Hier in die binnekant van die graantank sal julle sien is daar 3 weegselletjies. Dit is ons active yield weegselletjies. Daai word vir active yield doele gebruik. Ons sal meer inligting omtrent dit ook verskaf. Julle sal sien hierdie cover wat oor ons dwarsaugers lê, het 2 verstellings. Jy kan hom onder sit, dan maak jy die spasie baie kleiner onder, of jy kan hom bo sit om die spasie groter te maak. Dit hang nou af hoe vinnig jy wil uitlaai met hierdie stroper en wat se materiaal jy stroop. As jy nat materiaal stroop en daar's baie klam materiaal, sal jy hom dalk onder wil los om te verhoed dat jy nie probleme met jou uitlaaistelsel gaan kry, breekboutjies wat breek en so voorts. So daar's 2 verstellings wat jy daar kan kry. En dan jou mass flow vibration sensor sit hierso. Hy werk op vibrasie, so hy moet die verskil tussen die stroper wat stroop en die pitte wat hom slaan, kan uitken om vir jou regte opbrengs te kan gee. As jy na jou clean grain elevator ketting kyk, daai rubber flats, dit is hierso in die operateurs handleiding gaan staan, daar's 'n spesifikasie wat hy moet wees hierso om die akkurate opbrengs te kan kry. Regs agter by die stroper onder het ons water separator. Dit is baie belangrik dat ons daagliks ons water drein uit ons diesel uit, dat ons skoon dieselkwaliteit kan kry in ons engine gedeelte, dat ons nie vroegtydige slytasie op ons injectors kan kry nie en probleme met ons dieselstelsel kan kry nie.